sê, die is meer as genoeg. Die is al wat ek nodig het. Die is die enigste wat ek nodig het. Die is die meeste wat ek nodig het. Maar die is ook die minste wat ek nodig het. Want sonder die Here weet ek en ek besef, ek is niks. Maar ek weet, Vader, met die Gees binne in my, kan ek 'n beide storm loop. En die onheil sal my nie aan my nie tref. 10.000 sal val aan my linkerkant. 1.000 aan my regterkant. Maar na my toe sal die onheil nie kom. Want Vader, U is die een wat vir ons die geveg veg. In Jesus naam. Amen. Amen. Dankie julle. Dankie. Kan jy sitplekke inneem. Man, dis lekker om die Here te dien. Oké, dankie om goed. Man, dis lekker om die Here te dien. Amen. Daar sy. My goeie gaan ons ook help. Ek kan bly om te sien, hier soos mense wat hulle swaarde hier so het. Wys bietjie vir my julle swaarde. Daar sê. Luister mense, ons kan nie oorlog toe gaan as ons nie so swaarde het. Ons kan nie oorlog toe gaan en ons het nie vuurwapens. Ons kan ook nie oorlog toe gaan nie. Die koepan ons sal ook julle vertel, help nie ons gaan oorlog toe, daar is net ammunisie vir die vuurwapens. Ons het alles nodig. So ons het die volle wapenrusting van God nodig, ons het sy genade nodig, ons het kennis van die woord nodig, en ons het die krag van die Heilige Gees nodig. Want sonder enige een van hy sal ons dit aanstaande bring. Amen. Maar ek graag vanaand met u wil praat. Jy is wie? Ja, ons wil baie dinge sê. Ja, maar ons is 'n kind van God en ek is geskape na God se beeld en ek is dien die Here met alles wat binne my is. Ek is mooi en die een is groot en daai een is bietjie leliker, die een het baie hare, die een het min, ander een is skeer en die ander een is skeer nie. Maar kom ons kyk bietjie wat sê die Here vir ons in sy woord. Wie is ons? Kom ons vra net weer so vanaand. Praat ek met die kinders van die Here. Amen. So ons praat met die regte mense. Ek gaan nie net in die woord loop nie, maar nou slaan ek regtig weer so. Kom ons praat, die eerste vraag wat ek wil vra is, wat dink jy van jouself? Wat dink jy van jouself? Nou wil ek nou nie die regte antwoord hê nie. Wat jy gaan voel jy moet gee as 'n kind van die Here nie. Ek wil hê jy moet die antwoord gee oor hoe jy werklik oor jouself voel, hoe jy jouself sien. Wie of wat dink jy van jouself? Wie dink jy is jy? Wat dink jy werklik van jouself? En dan gaan ek vir jou vra, wat dink die Here, die skepper van jou en die aarde, jou en my skepper van jou? Wat dink die skepper van my? Kom ons gaan kyk wat sê vir ons. Psalm 45 vers 10 vers 11 tot 12 sê, hoor o dogter en kyk en neig die oor en vergeet die volk in die huis van die Vader en die huis van die Vader. En as die koning die skoonheid begeer, want hy is die Heer, buig hy dan voor hom neer. Hy praat hierso van skoonheid. Dit is wat hy van praat. Met ander woorde, vir die Here is ons mooi. Luister, waar kyk die Here na? Wat kyk die Here? Hy kyk na jou hart. Hierso sê hy, en as die koning die skoonheid begeer, daarso praat hy van die uiterlik. So, God dink ek en jy is mooi van binne en ons is mooi van uiterlik. Hy dink ons is baie mooi. Kom ons kyk na die volgende ene. Psalm 139 vers 13. Want U het my niere gevorm, my in my moeder skoot aan mekaar geweef. Hy sê daarso ook, in 'n ander stukkie sê hy daarso, in die woord van die Here sê hy,
God het gekom, of hy sê, ek het jou aan mekaar geweef, stukkie vir stukkie, in die geheimenis van jou moederskoot. Kom ek sê gou vir jou, kyk daar jou duim, vat jou duim en dan kyk jy daar jou duim, net daar jou duim, kom nou nie skaam wees nie, oom van, jy kan opmaak, kyk. Ek help jou net af oom van, dat jy sê kyk nie. As jy na die duim kyk, jy is die enigste persoon, waar daar was van Adam af, en waar daar sal wees tot met die verganing van die aarde, tot Jesus Christus weer kom, wat daai stel afdruk het. Dan gaan nie nog 'n persoon wees soos jy. So jy is wat? Jy is uniek geskape. Met ander woorde, Jesus sê vir ons daarso, God die Vader, deur die profeet of deur die psalmdigter, hy sê, Here, U het my niere aan mekaar, my niere gevorm, my en my moederskoot aan mekaar geweef. So eerste plek is ons mooi. En die tweede plek is ek en jy is uniek. Die derde ene is Jeremia 31 vers 3. Hy sê, die Here het aan my verskyn uit die verte. Ja, luister, hy sê ja, daar's 'n dubbelpunt, in ander woorde, daar kom 'n verduideliking daarna. Wat het die Here het aan my verskyn uit die verte. Nou kom dit. Hy sê, ja, ek het jou lief gehad met 'n ewige liefde, daarom het ek jou getrek met goedertierenheid. Met ander woorde, die Here het vir my en jou lief. Dis hoekom hy ons geskaap het. Hy het ons lief. So jy is mooi, jy is uniek, en as jy voel jy is verwaarloos, so weet dat die Skepper het jou lief. Hoekom dan sal jy nog bekommerd wees op iemand op die mense jou lief het? Ons is geneig om baie keer te sê, ja, maar jou is so net sy maak kon hom lief. Om net sy maak kon hom lief. Ons sê dit ons. Maar weet jy wat? Die Skepper van die hemel en die aarde het jou lief. Kom ons gaan na die volgende ene toe. Efesiërs 2 vers 10. Hy sê, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Want ons is sy maaksels, geskape in Christus Jesus. Met ander woorde, ons is spesiaal. Hoekom? Want ons is geskape tot goeie werke wat God voorberei het. Ons is spesiaal. Verstaan die mense? Jy is mooi, jy is uniek. Jy word liefgehê deur die Skepper van die hemel en die aarde. En nou kom hy en hy sê jy is spesiaal. Jeremia 29 vers 11. Hy sê, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester. Spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Wat sê hy daarso? Ons is geskep vir 'n doel. Daarso om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Ek weet watter gedagtes koester ek aangaande julle, sê die Here van die leerskare. Hy sê gedagtes van vrede, nie van onheil. Met ander woorde, God se gedagtes is dat hy vir ons vrede gun. Hy sê, bid van my en ek sal vir jou gee, die vrede in jou hart, wat alle verstand te bowe gaan. As jy onvrede het, dan is dit jou eie skuld. Want God sê vir ons in sy woord, in 1 Petrus 5 vers 7 en 8, hy sê, werp al jou bekommernis op my, ek sal vir jou sorg, ek sal jou antwoord gee, ek sal vir jou uitkoms gee. Hy sê, maar jy moet daar waaksaam wees en jy moet bid, want die vyand, die hele vyand, die teenstander, die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en kyk of wat hy kan verslind. So as ons onvrede het, is dit ons eie skuld. As ons worries het, is dit ons eie skuld. Ons het nie nodig om bekommerd te wees oor hy goed nie, want as ons begin worry, waarop sit ons hoop? Sit ons hoop op menslike dinge, menslike uitkomste? Want ek jou vertel, die laaste 7 jaar het ek en Antoinette geleer, presies tot wat ons God in staat is, en ek weet, dit is nog net die puntjie van die ysberg. Wat God het aan ons voorsien, bo menslik, het God aan ons voorsien. Nou vra ek vir jou, waar is jou hoop? Maar nou sê ek ook vir jou, met hierdie ding, is ons is geskep
Ons is geskep vir 'n spesifieke doel. Wat die doel is om sy naam groot te maak, heel eerste, om God se naam groot te maak en te verheerlik, en dan tot uitbreiding van sy koninkryk. Ons is geskep, ons is die kroon van sy skepping, om sy naam te verheerlik, om hom glorie te gee, laat alle glorie na hom toe wys, om vir hom alle eer te gee. Dit is waarvoor ons geskep is. Efesiërs 3 vers 17 tot 19 sê, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges, dis ons hier, met al die heiliges, ten volle te begryp wat die breedte, die lengte, die diepte en die hoogte is, en die liefde van Christus te ken, wat alle kennis oortref. Met ander woorde, dit kan nie verstaan word. Alle kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon. Julle wat in liefde gewortel en gegrond is, julle in staat kan wees om saam met die heiliges ten volle te begryp wat die breedte, die lengte, die diepte en die hoogte is, en die liefde van Christus te ken, wat die kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid in Christus. Met ander woorde, ons is versorg. Ons is versorg. Hoekom moet ons bekommerd wees? Hoekom stres ons oor die toekoms? Ek en jy kan niks omtrent die toekoms doen. Ek en jy kan ook niks omtrent die verlede doen. Hoor mooi wat ek sê. Ons kan niks in verband met die toekoms doen nie, want ek en jy weet nie wat die toekoms inhou nie. God weet dit, en hy berei ons voor vir die pad wat ons moet stap. Die volgende ene, daar in 12 vers 3, en die verstandige sal glinster soos die glans van die uitspansel, en die wat baie tot regverdigheid lei, soos die sterre vir ewig en altoos. Nou as ons kyk na die, kom ons kyk, en die verstandige sal glinster soos die glans van die uitspansel. Met ander woorde, ons sal pragtig wees. Gaan kyk na die uitspansel, gaan kyk na die hemelruim in die aand, en jy sal sien wat daar so is. Wat sien jy daar so? Jy sien dit is 'n pragtstuk van God se skepping. Alhoewel ons weet, dit wat ons sien met die blote oog, is maar net 'n klein stukkie, 'n naaldeprikkie van die kosmos wat God geskaap het, van die heelal. Hy sê hierso, maar ons sal glinster soos die glans van die uitspansel. Dit is nie om dowe neute, wat ons in die woord lees, met die skepping wag met reikhalsende verlange na die openbaarmaking van die seuns en die dogters van God. In ander woorde, as jy tot bekering kom, tot wedergeboorte kom, is die hele aarde, die hele uitspansel, die hele kosmos, die hele skepping, jy gaan jubel vir daai openbaarmaking van daai seun of van daai dogter, wat tot wedergeboorte gekom het vir Jesus Christus. 1 Korintiërs 6 vers 20, want julle is duur gekoop. Verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. Julle is duur gekoop. As jy 'n ding gaan koop en die ding is geweldig duur, dan gaan jy 'n waarde aan hom toedig en hom toeëien. Daar's waarde, met ander woorde, en jy gaan daai ding vat en jy gaan vir hom toesluit in 'n kluis. Hoekom? Want hy is waardevol. Ons is met die duurste prys is ons gekoop. Die bloed van Jesus Christus. Julle is duur gekoop. Wat moet ons doen? Verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees, wat in alle geval aan God behoort. So as jy dink jy is baas van jou eie liggaam en van jou eie gees, maar jy op groot vind. Jy is nie. Luister, God is in beheer. God is nog steeds in beheer. 1 Petrus 2 vers 9, hy sê, julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike, luister hierso baie mooi wat hy sê, kyk hierdie belangrikheid hierso, wat dink die Here van ons, hoe belangrik is ons vir hom? Hy sê, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk,
'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom, Jesus Christus, God die Vader en die Heilige Gees, hom wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Ek het julle al verduidelik, ek was op pad hel toe, en God het gekom met sy seun, Jesus Christus, het gekom en my so brandhout uit die vuur het geruk. Ek was op pad na die duisternis toe. En God het my belangrik genoeg geag, en spesiaal genoeg geag, om my siel te red, en my gees te wederbaar. Toe verstaan ek nie lekker, maar as ons nou daar lees, hy sê, maar jy is 'n uitverkore geslag. Lees daar so, elke keer wat hy sê hulle, dan sê ek, maar ek is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat ek uit die wat ons uit die of wat my uit die dieptes geroep het tot sy wonderbare lig. Jy is baie belangrik. Psalm 103 vers 12. Sover as die ooste verwyder is van die weste, sover verwyder hy ons oortredinge van ons. Met ander woorde, jy is vergewe. Johannes 1:9. As ons ons sondes bely, hy is getrou en is regverdig, en as ons ons sondes bely, sal hy ons vryspreek van alle ongeregtigheid, en hy sal ons sondes vergewe, en hy sal ons skoon was. Dit is wat hy vir ons sê. Hierso sê hy, dan so ver soos van die ooste verwyder is van die weste, kom die ooste en die weste ooit by mekaar uit. Here, kom nie by mekaar uit. Nou met ander woorde, so ver wat daai goed van mekaar op die ooste en die weste van mekaar verwyder is, so ver is ons sondes van ons af verwyder. Ons as mens maak dan ons sondes, ons eie sondes nie vergewe nie. Ons as mens maak dat ek my boetie en my sussie wat teen my kwaad gedoen het, of teen my gesondig het, of teen my ongeregtigheid gepleeg het, dat ek hulle nie vergewe nie. En die beste van alles is, as iemand jou skade gedoen het en jy vergewe daai persoon nie, dan is dit net so goed, jy drink gif en iemand anders te moet doodgaan. Hoor julle mooi wat ek sê? Want dit gaan jou dood kos. Onvergewensgesindheid is soos 'n kanker wat in jou liggaam kom vreet. Onvergewensgesindheid kom en hy begin jou vastrek, en hy trek jou onder toe, na die diepste put van die hel toe, is waartoe daai onvergewensgesindheid jou trek. Dis nie wat nie dat Jesus gesê toe hy gebid het en gesê, so moet julle bid. Vergewe ons sondes, ons skulde, net soos ons ook ons skuldenaars vergewe nie. En Matteus sê daar so vir ons, hy sê, as julle moet mooi luister, as julle skuldenaars vergewe, sal God jou vergewe, jou oortredinge en jou skulde vergewe. Maar ek sê vir julle, as julle nie die mense vergewe wat teen julle gesondig het of teen julle kwaad gedoen het nie, sal julle hemelse Vader julle nie vergewe nie. Nou kom dat ek julle nou baie mooi vertel. Ek sal eerder, maak nie saak wat gebeur nie, daai persoon onmiddellik vryspreek, voordat ek voor God moet gaan staan met al my sondes en nie vergewe word. Want dan weet ek gaan hel toe. As my Vader wat in die hemel is, my nie vergewe nie. En dit het iemand anders, daar's nie 'n manier. Ek sien nie kans daarvoor. Ek spreek eers met die persoon vry. Hoe vinnig? Onmiddellik. Want hoe langer jy vertoef op daardie gedagte dat daai persoon jou skade gedoen het, hoe slegter is dit vir jou en hoe moeiliker is dit vir jou om daai persoon heeltemal vry te spreek. So as jy kom en jy kan dit onmiddellik doen en sê hierso, haal dit vir my af. Ek weier, ek vat dit nie, dit gaan nie op my kom sit nie. Jy's vrygespreek. Vergewe my in elk geval. Maak jy wat jy wil maak. Jy kan vir my ook vertel net wat jy wil. Ek gaan jou nie los nie. Ek gaan jou vergewe. Ek gaan nie los, ek gaan vir jou bid. En die Skepper gaan jou uitsorteer. Die Skepper gaan jou uitsorteer. Sy het vir my gebid. Sy het my nie veroordeel nie, sy het vir my gebid. Ek het baie keer baie kwaad vir my gewees met dinge wat ek gedoen het, maar sy het my vergewe. Sy het vir my gebid. En ek kon nie verstaan waar hierdie gedagtes van kom, die gevoelens die binnekom. Dan het ek terwyl ek op pad hel toe was en sy
het sy my kussings en my beddegoed bykant van die bed het sy afgesalf en daai aand, ek weet ek nie wat gebeur met my. Ek kan dit nie verstaan nie. Maar die Here het gekom en het my hart moet verander. My hart van verstand. Hy het my geroep. Hy het my geroep. Hy het my geroep. Sê, jy is vergewe. Neem my aan. Jy is vergewe. Ek vat jou net soos wat jy is. Ek gaan jou nie laat staan soos jy is nie, maar kom na my toe net soos wat jy is. Want ek gaan jou verander. Want ek wil hê jy moet meer en meer word soos ek. Ons sal nooit God word. Ons sal nooit Jesus word. Ons sal nooit die Heilige Gees word. Maar ons op pad met ons die pad van heiligmaking, raak ons meer en meer en meer soos Jesus. Ons word nie Jesus nie. Ons word soos Jesus. Want dieselfde lig wat daar in hom was, dieselfde gees wat daar in hom was, dieselfde krag wat daar in hom was, is in my en jou. So ons gaan sy karaktereienskappe begin openbaar. Dit is wat dit is. Volgende ene. 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom as iemand in Christus is, luister, daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou ding het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Met ander woorde, jy kan na jouself kyk as 'n nuwe skepsel. Jy is nuut gemaak. Met ander woorde, jou binnekant is herskep. Daai oomblik toe God jou gered het en jy geantwoord het toe hy geklop het. Toe jy 'n nuwe skepsel. Psalm 121 vers 3. Hy sê, hy kan jou voet nie laat wankel nie. Jou bewaarder kan nie sluimer nie. Hy kan jou voet nie laat wankel nie. Met ander woorde, jy is beskerm. As daar ons iets oorkom, is ons onder die beskerming van die Vader uit. Luister mense, baie goed in ons lewe gebeur met ons, want ons is nie onder die beskerming van God. Baie van ons manne, luister vir my, baie van ons manne wat bid, sy gebede word toe beantwoord, want as jy nie jou vrou eer en respekteer nie, gaan jou gebede nie beantwoord word nie. Dit sê die woord van die Here vir ons. Jy sal jou vrou eer en respekteer. As jy 'n kind van die Here is, en as jy wil hê, God moet jou gebede beantwoord, sal jy jou vrou respekteer, en jy sal haar eer. Ons bid en ons kry nie, want Jakobus sê vir ons, ons bid wat ons bid, is selfs ons vir alles ons eie welles en begeertes deurbring. Hy sê, eer jou vader en jou moeder, dat jy daar verleen kan word, sodat dit met jou sal goed gaan, in die land van die Here jou God in jou gee. Psalm 23 sê, ek wil in die huis van die Here bly, tot in lengte van dae. En voorspoed en guns sal my volg. Nou as dit nie gebeur nie, dan is daar iewers 'n fout. Ek en jy is dan onder die beskerming. Onder die beskerming trek ons uit onder God se beskerming. Dit is wat gebeur. Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Met ander woorde, ek is bemagtig. Deur wie? Deur 'n prokureur, deur 'n advokaat, deur 'n regter, deur 'n ander persoon. Nee, ek is bemagtig deur wat? Deur die Skepper. Ek is bemagtig met die krag wat hy my gee. Ek is bemagtig want ek kan alles doen, want deur Christus wat so my die krag gee. So kan saam op teen elke aanslag wat kom. Sê hy nie vir ons, ek is bemagtig om dit te doen. Sê die woord van die Here nie vir ons, as ons nou 'n bietjie gaan lees in ons swaard, 'n bietjie laat hy sê, weet jy wat, dit gaan nie saak maak wat jy doen nie. Dit gaan nie saak maak wat jy vra nie. Ek is by jou.
sê die woord van die Here nie vir ons, alles wat ek gedoen het, sê Jesus, en nog meer, sal julle doen nie? Nou wys vir my. Wys vir my, wat is dit wat Jesus gedoen het? Ons is Jesus uitleef vir die mense, vir die donker wêreld. Hoe kan ons dit doen as daar nie tekens en wonders saam met ons gaan? Hoe kan ons dit doen as ons nie onder die genade is van God? Hoe kan ons dit doen as ons nie onder die beskerming is van die Allerhoogste? Ons kan dit nie doen nie. Hy sê, ek is tot alles in staat. Met ander woorde, enigiets wat jy doen, sal jy kan regkry. Hoe? In Christus wat vir my die krag gee. Johannes 15 vers 16, hy sê, julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om vrug te gaan dra en dat julle vrug kan bly, sodat wat julle Vader ook al, wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy julle sal kan gee. Luister hierso, luister baie mooi. Johannes praat hierso en hy praat met die woorde onder leiding van die Heilige Gees. Hy sê, julle het my nie uitverkies. Jesus sê, julle het my nie uitverkies. Sê, ek het julle gekies. Sê, ek het julle aangestel om vrug te gaan dra. Maar die vrug wat ons veronderstel is om te dra, moet ons aanhoudend dra. Hoekom? Sodat wat julle van die Vader ook al in my naam vra, hy dit vir julle kan gee. Hoekom kry ons nie wat ons vra nie? Ek het nou net so 'n paar dinge, eendag sal ons praat oor so 'n klompie, sommer net so 10 of 15 redes wat in die woord van die Here is, hoekom ons gebede nie beantwoord word. Daar's nog 'n ding. So met ander woorde, as ek nie vrug dra nie, luister, God het ons uitverkies. Hy het ons aangestel om vrug te gaan dra, en ons moet aanhoudend vrug dra. So dan sal ek net enigiets wat my Vader vra, vir ons Vader vra, ons is ons mede erfgename, wat ons wat ek my Vader vra, sal ek kry. Maar as ek dit nie doen nie, as ek nie vrug dra nie, gaan ek dan kry as ek vir die Vader iets vra. Jy gaan nie kry nie. Jy gaan nie ontvang nie. Ons gaan na die volgende ene toe. Met ander woorde, ons is uitverkore, of uitverkose. Efesiërs 2:19 sê, hy sê, julle is dan nie meer vreemdelinge en bywoners, maar medeburgers van die heiliges, en ons is die huisgenote van God. Weet jy wat is 'n huisgenoot? Dis nou nie daai boek wat jy vir ons doen. Nou nie daai huisgenoot. Huisgenoot is almal wat by jou aan huis is. Dis jou huisgenote. Want luister wat hy sê. Hy sê, so is julle dan nie meer vreemdelinge of bywoners. Ons is nie maar net daar nie. Hy sê, maar ons is medeburgers. Wat se burgers is ons? Ons is koninklike burgers. Want my pa is die koning. Ons is deel van die heiliges. En, kyk daarso, ons is die huisgenote van God. Met ander woorde, ons is deel van God, soveel so dat ek en jy elke dag, die hele dag in God se teenwoordigheid kan wees. Amen. En dan die laaste ene, Jesaja 43 vers 1, hy sê, maar nou, so sê die Here, jou skepper, o Jakob, jou formeerder, o Israel, wees nie bevrees, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep, en jy is myne. Nou sê ek vir jou, God sê vir jou, jy is myne. Jy's nie die Satan sinne nie, jy's nie die wêreld sinne nie. Wat sê hy daarso? Jy is myne. En as ons dit kan besef, dat ons God sinne is, dan sal ons ook besef, God kan met ons maak, net wat hy wil. Want dit sal tot voordeel wees van my en jouself, en die uitkoms daarvan sal hom glorie bring, en dit sal sy koninkryk bevorder, en sy koninkryk. So wat sê ek vir jou? Jy's mooi, jy's uniek, iemand het jou lief, daai iemand is die skepper, het jou lief, jy's spesiaal, jy's geskep vir 'n spesifieke doel, jy's versorg, jy's pragtig, jy's kosbaar,
Jy's verskriklik baie belangrik. Luister hierso, as die Skepper vir jou sê jy is belangrik, glo dat jy belangrik is. As die Skepper vir jou sê jy's uniek, glo dat jy uniek is. As hy vir jou sê jy's mooi, glo dat jy mooi is. As hy vir jou sê jy's geskep vir 'n doel, glo dat jy geskep is vir 'n doel. As hy sê jy's pragtig, glo jy's pragtig. Hy sê vir ons ook in 'n plek in sy woord met die kos, jy's kosbaarder as silwer of goud. Jy's kosbaarder as dit. Jy's baie belangrik, jy is vergewe. Jy's 'n nuwe skepsel. As die Skepper vir jou sê jy's 'n nuwe skepsel, glo jy's 'n nuwe skepsel. Jy's beskermd. As hy vir jou sê jy's onder my beskerming, glo jy's onder die beskerming van die Allerhoogste. Watter ander beskerming soek jy dan nog? Daar's niks wat jou kan beskerm soos God jou kan beskerm. Want hy werk in die bonatuurlike, hy werk met wonders. Ons kan nie verstaan nie. As jy's bemagtig om wat te doen, om Jesus uit te leef, om die Heilige Gees, die krag van die Heilige Gees, wonderstekens, wonderwerke en genesings te laat plaasvind. In jou, deur jou, om jou, oralste waar jy heen gaan. Jy kan 'n lig wees vir die donker wêreld. Jy kan 'n lig wees so dat mense kan sien, wat het die persoon, ek wil hê wat hy het. Ek wil dat God dien, ek is beskerm, ek is bemagtig, ek is uitverkose. Ek is deel van 'n familie. En ek wil deel wees van daai familie. Ek wil deel wees van die familie van die gemeenskap van die Here Gees. En ek dank God dat ek self, hy sê daarso, ek het jou by jou naam geroep. Jy is verlos, jy moet nie bevrees word. Sê jy is myne. En ek kan met trots sê, ek is God se kind. Kan jy dit sê? Is jy bereid om op te kan staan en te sê, ek is God se kind? Is jy bereid om dit te doen? Nou staan op. Nou staan op. Dan sê jy vir die Here, Here, ek is die kind, ek wil die kind wees. Ek weet ek vertrou my partykeer soos 'n seun op 'n dogter wat baie rebels is, maar asseblief, hierso is ek. My vader en my moeder leer my wat is die reg en die verkeerd in die lewe. God leer vir ons wat is die regte dinge en wat is die verkeerde dinge. Hy sê vir ons in sy woord, hy sê, ek gee vir jou lewe en ek gee vir jou die dood, maar asseblief, kies die lewe. Kies die lewe. En is jy bereid om daai lewe te kies? Is jy bereid om te kies, ek is 'n kind van God? Dan gee jy dit nou vir die Here en jy sê, Here, kom mense, ek is 'n kind van God. Ek is 'n kind van God. Kom nie staan wees, jy sê, ek is 'n kind van God. Ek is 'n kind van God. Ek is kom alles in staat deur Christus Jesus wat my krag gee. Sê dit vir jouself. Ek is kom alles in staat deur die krag wat Jesus Christus vir my gee. Ek is verlos, ek is vergewe. Ek is God se kind. Ek is 'n wedergebore kind van die Here. Is jy wedergebore kind van die Here? Dan sê so, ek is 'n wedergebore kind van die Here, van die Skepper van die hemel en die aarde. Hoe kan dit nou anderste? Hoe kan ek my knie buig teen enigiets anderste of vir iets anderste? Behalwe teenoor my Skepper, wat ek nou met my eie mond bely het, is my Pa. Amen. Amen. Kom ons maak ons oop toe. Here, ek gee my Here op die verlies vanaand. Vergewe my Here by baie keer by die goed wat ek dink, hoe ek reageer partykeer, hoe ek vaskyk in situasies en omstandighede. Vergewe my Here, dat ek baie keer versaak om tyd met U te spandeer. Vergewe my Here, dat ek eerder tyd spandeer op iets anderste, voordat ek tyd wil spandeer aan U.
Vergewe my Here dat ek U net ken partykeer in my uur van nood en nie elke oomblik van die dag nie. Ek verklaar weer vanaand dat U my koning, my skepper, my Vader, my Here is. En ek erken vandag dat dit U is wat my siel gered het. En Here, ek erken vandag dat ek 'n seun of dogter van U is, van die Heilige van Israel. In die naam van Jesus. En die volk van die Here sê, Amen. Amen. Is dit nie lekker om die Here te dien? Amen. Amen. Kom ons sing 'n lekker lied.